Gemeente broers en susters, u sal onthou dat ons vir die volgende of die afgelope paar weke met mekaar gepraat het oor al die verskillende plekke in ons lewe en ook watter invloed al daardie plekke in ons verlede in ons lewens gehad het. En u sal onthou dat ons toe ook 'n reis aangepak het deur veral 3 plekke in die Bybel en bietjie daar stil gestaan het en die vraag gaan vra het, maar wat wil hierdie plek in die Bybel dan nou vir my sê? Wat wil God deur die plekke in die Bybel vir ons sê oor ons geloof en ons lewe elke liewe dag? En ek het, alhoewel ons nou klaar is met hierdie reeks preke oor die verskillende plekke in ons lewe, het ek dit goed gedink om so 'n bietjie verder te gaan met hierdie tema van plek. En nou weet ek nie of het jy al ooit so opgelet nie, broers en susters, en of jy enigstens met my sal saamstem nie, maar ek het nou al in my lewe agtergekom dat daar veral 2 tipes mense in hierdie wêreld is. Aan die een kant kry jy mense vir wie plek en plekke baie belangrik is, terwyl jy weer aan die ander kant mense kry vir wie plek en plekke glad nie belangrik is nie. Laat my toe om te verduidelik. Aan die een kant kry jy mense vir wie plek baie belangrik is. En dit is daardie mense wat gewoonlik 'n plek het vir elke liewe ding in hulle huis. Is daar sulke mense vanoggend hierso? Dis die tipe mense wat as jy 'n pen 1 millimeter op hulle lessenare gaan skuif en as jy aspris is en jy wil 'n blompot bietjie skeef laat staan op hulle kaste, dan sien hulle dit dadelik raak. Dis daardie mense wat nie kan funksioneer as dinge nie in hulle huise op hulle plek is nie. Dis daardie tipe mense, en ek sê dit tong in die kies, wat as hulle vir jou koffie en tee aanbied, dan kan jy amper die angstigheid in hulle sien, want hulle wil hê jy moet so vinnig as moontlik daai koffie en tee klaarmaak, dat hulle jou koppie kan gaan vat en dit was en weer op sy plek kan gaan terugsit in die kas, in die kombuis. Dis gewoonlik mense wat nooit iets soek nie. Daardie mense weet presies waar alles is en hulle is mooi georganiseer en hulle het gewoonlik so 'n mooi rakkie in hulle huis waarop hulle die sleutels hang en is altyd in 'n spesifieke volgorde. Hulle sal dalk nog die moeite doen om name bo op elke hakkie te sit om te sê watter sleutels daar moet hang. Maar aan die ander kant kry jy weer daai mense vir wie plek glad nie belangrik is nie. Dis daardie mense wat konstant in hulle lewe die heeltyd op soek is na verskillende dinge. En nou wil ek vra, is daar dalk sulke mense in die erediens vandag? Dis daardie, waar het ek nou weer mense? Hulle begin altyd hulle gesprekke met, waar het ek nou weer my sleutels gesit? Waar het ek nou weer dit of dat in die huis neergesit? Daardie mense kry ook gewoonlik eers maande later die ding waarna hulle eintlik al die tyd op soek was. In daardie mense se huise kry dinge gewoonlik voete. As dit nie die kar sleutels is nie, jy kan hoor ek sê baie keer sleutels, jy kan agterkom wat in my huis die probleem is. Maar as dit nie kar sleutels is nie, dan is dit sokkies wat deur die wasmasjien opgevreet is of enige iets soos dit. Dis daardie mense wat die heeltyd op soek is na goed. As jy hulle yskaste oopmaak, dan kry jy klere en jy kry 'n skroewedraaier wat hulle per ongeluk eendag daar vergeet het. 'n Mens kan amper sê dat wanneer die eerste groepie mense na hierdie groepie mense se lewens kyk, dan lyk dit verskriklik deurmekaar. 'n Mens, die eerste groepie mense sal oor die tweede groepie mense sê, jou lewe is totaal en al uit plek uit. Nou kom vertel ek vir u van hierdie 2 groepe mense, broers en susters. Ek vertel dit vir u want as 'n mens na Jesus se lewe gaan kyk, dan kom 'n mens agter dat Jesus ook konstant uit plek uit was. En wat ek daarmee bedoel is nie dat Jesus die heeltyd dinge in sy lewe moes gesoek het en dat hy agterloosig was met die dinge van sy lewe nie. Dis nie wat ek daarmee bedoel nie. Wat ek daarmee bedoel is dat oral waar Jesus geloop het en by elke liewe plek waar hy gekom het, was hy totaal en al uit plek uit. Hy was vreemd vir die plek waarin hy gestaan het en homself bevind het. En ons gaan dit ook in vanoggend se skriflesing ook so raak sien dat Jesus konstant uit plek uit was. En op hierdie punt wil ek dan nou vir u uitnooi om 'n gedeelte saam met my uit die evangelie van Johannes te lees. Ons gaan vanoggend saam lees uit Johannes 4 vanaf vers 1 tot 26 en die van u wat die eie Bybels bring, hier in my Bybel is dit op bladsy 126 en is natuurlik in die Nuwe Testament. En die vertalers het vir hierdie gedeelte die opskrif gegee, Jesus en die Samaritaanse vrou. En die tema waaroor ons vanoggend so 'n bietjie met mekaar gaan praat is, Jesus is uit plek uit, maar sy volgelinge is dikwels nie.
Maar voordat ons dit doen, kom ons sit net so en dan buig ons hoofde in gebed. Hemelvader, wanneer ons ondersoek doen oor ons eie lewens, wanneer ons terugkyk oor ons eie geskiedenisse heen, dan kan ons nie anders as om U te loof en te prys nie, want Vader, U hand van bewaring is soos 'n goue draad reg deur ons lewens sigbaar. Vader, vir elke liewe keer waar ons gestruikel en geval het en waar U ons kom optel het, vir al daardie kere waar ons op moedverloorse vlakte gestaan het en U vir ons hoop gebring het. En vir elke liewe keer waar ons eensaam gevoel het en U 'n liefdevolle hand van vertroosting gebring het, of 'n skouer waar ons op kon huil, daarvoor wil ons vir U loof en prys. En Vader, wanneer ons ook nou na ons eie lewens kyk en ons vergelyk dit met soveel ander, dan kom ons agter, Vader, dat ons rede het om U te loof en te prys uit dankbaarheid uit. Dankie vir die feit dat ons vanoggend uit ons eie beddens kon opstaan, dat ons met gevulde mage hier kom sit, en dat ons ook U liefde hier vanoggend op 'n tasbare manier kan ervaar. Dankie ook vir die persoon wat langs ons hier is, die broer of die suster wat U ook in ons lewe vir ons gestuur het. Maar Vader, U weet ons is nie om dowenete hier nie, ons is hier om U te ontmoet, en ons wil vra dat U deur U Gees ook hier so sigbaar sal wees, dat ons dit sal ervaar, dat ons dit sal ruik en sal proe, en dat ons in hierdie wêreld sal uitgaan later, en vir die wêreld sal kan wys dat ons U ligdraers in hierdie wêreld is, dat ons U hier ontmoet het, en dat ons ook as dit ware vir ander mense ontmoetings van U kan gee. Dat wanneer hulle met ons te doen kry, sal hulle kan sê, die Here leef werklik. Maar Vader, wanneer ons die nuus lees en wanneer ons die nuus op die televisie kyk, dan raak ons maar bekommerd, want ons is mense. Daar is so baie slegte nuus wat in omloop is. Help ons om draers van die goeie nuus ook in hierdie wêreld te gaan wees. Ons vra dit alles in U naam. Amen. Goed vriende, ek lees nou vir ons uit Johannes 4 vanaf vers 1 tot en met vers 26. Die Fariseërs het gehoor dat Jesus meer disippels maak en doop as Johannes. Eintlik was dit nie Jesus wat gedoop het nie, maar sy disippels. Toe Jesus dit verneem, het hy Judea verlaat en weer na Galilea toe gegaan. Hy moes deur Samaria gaan. Hy kom toe by 'n dorp in Samaria met die naam Sigar, naby die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het. Die fontein van Jakob was daar en Jesus het toe, omdat hy moeg was van die reis, sommer by die fontein gaan sit. Dit was omtrent 12 uur die middag. Daar kom toe 'n Samaritaanse vrou water haal en Jesus vra vir haar, "Gee my 'n bietjie water om te drink." Sy disippels was intussen weg dorp toe om te gaan kos koop. Die Samaritaanse vrou sê toe vir hom, "Hoe vra jy, wat 'n Jood is, vir my, 'n Samaritaanse vrou, water om te drink?" Die Jode en die Samaritane gaan immers nie met mekaar om nie. Jesus het haar geantwoord, "As jy geweet het wat God gee, en wie dit is wat vir jou sê, gee my 'n bietjie water om te drink, sou jy hom gevra het, en hy sou vir jou lewende water gegee het." Die vrou sê toe vir hom, "Meneer, jy het nie eers 'n skepting nie, en die put is diep. Waar gaan jy lewende water vandaan kry? Jy is tog nie tot meer in staat as ons voorvader Jakob, wat hierdie put vir ons gegee het, en selfs saam met sy seuns en sy diere daaruit gedrink het nie?" Maar Jesus antwoord haar, "Elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar wie van die water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees, met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee." Die vrou het vir hom gesê, "Meneer, gee my van daardie water, sodat ek nie weer dors sal kry en hier hoef te kom water haal nie." Hy sê toe vir haar, "Gaan roep jou man en kom terug hierheen." Die vrou het hom geantwoord, "Ek het nie 'n man nie." En Jesus sê vir haar, "Dis reg wat jy nou gesê het, ek het nie 'n man nie. Jy het reeds 5 gehad, en die een wat jy nou het, is nie jou man nie. Jy het die waarheid gepraat." Die vrou het vir hom gesê, "Meneer, ek sien dat u 'n profeet is. Ons voorouers het God op hierdie berg aanbid, en tog sê julle die plek waar 'n mens God moet aanbid, is in Jerusalem." Jesus sê toe vir haar,
Glo my mevrou, daar kom 'n tyd wanneer julle die Vader nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem sal aanbid nie. Julle aanbid sonder om te weet wat julle aanbid. Ons weet wat ons aanbid, want die verlossing kom uit die Jode. Maar daar kom 'n tyd, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader deur die Gees en in waarheid sal aanbid. Want die Vader wil juis hê dat die mense wat hom aanbid, dit so moet doen. God is Gees, en die wat hom aanbid, moet hom deur die Gees en in waarheid aanbid. Die vrou het vir hom gesê, ek weet dat die Messias kom, hy wat ook die Christus genoem word. Wanneer hy kom, sal hy alles aan ons bekend maak. Toe sê Jesus vir haar, dit is ek wat met jou praat. Tot sover ons skriflesing, broers en susters. Die Here sê, geseënd is elkeen wat uit sy woord uit lees, en ook hulle wat dit hoor en wat ter harte neem wat daarin geskryf staan, want die eindtyd is naby. Nou gemeente, sommer heel vroeg in die verhaal wat ons vanoggend saam gelees het, sommer heel aan die begin, dan sien ons dat Jesus so effens uit plek uit is. Johannes vertel vir ons, dat sommer met die intrapslag, dat die fariseërs so 'n bietjie bekommerd was oor Jesus. Nou, ons weet mos al almal wat 'n fariseer was, ons het dit nou al verskeie kere vir mekaar gesê. 'n Fariseer was eintlik in Jesus se tyd die godsdienstpolisie gewees. Dit was die mense wat dit gesien het as hulle taak om te sorg dat al die ander gelowiges, die wette wat in die eerste 5 boeke van die Bybel voorkom, dat daardie mense dit alles nakom. Nou in daardie samelewing was almal bang vir die fariseërs gewees. Want die fariseërs het ongelooflik baie mag en gesag in die samelewing gehad. Elke persoon in die samelewing wou glad nie iets verkeerds doen in die oë van die fariseërs nie. 'n Mens kan eintlik sê dat die fariseërs met 'n eysterhand in daardie tyd regeer het. Nou, in die verhaal wat ons gelees het, kry die fariseërs snif in die neus oor Jesus, want Jesus het al hoe meer volgelinge begin kry wat agter hom aangeloop het. Daar het al hoe meer mense na Jesus en na die disippels toe gekom om deur hulle gedoop te word. En Johannes vertel vir ons, selfs meer mense as wat Johannes die Doper gedoop het. En uiteindelik het die fariseërs al hoe meer agterdogtig begin word oor Jesus. Want Jesus en die disippels se aktiwiteite het die fariseërs bang gemaak. Want hulle was bang dat hulle eer en hulle aansien en al hulle mag in die samelewing gaan verloor. Hulle was bang dat Jesus en die disippels, hierdie groepie volgelinge van Jesus, dat hulle die eer en die aansien van die fariseërs eintlik in die samelewing gaan steel. Nou Jesus het agtergekom dat hy die fariseërs so 'n bietjie begin ontstel het en dat hulle angstig geword het oor hom. En hy besluit dan dat hy van Judea af, en ek het vir julle 'n kaart gebring om dit so 'n bietjie te volg saam met my. Judea is in die suide van Israel, dis waar Jerusalem is. Jesus besluit toe, hy moet wegkom uit Judea uit, en hy wil terugreis na die provinsie toe waar hy groot geword het, na Galilea toe. Dit is daar in die noorde. Hy het in Nasaret het hy groot geword. En Johannes sê vir ons dat Jesus deur Samaria moes loop. Jy kan sien Samaria is presies in die middel van daardie 2 provinsies. En weer eens sien ons dat Jesus uit plek uit is. Want ons moet verstaan, in daardie tyd het geen goeie Jood homself doodgevang in Samaria. Die Jode en die Samaritane het net nie van mekaar gehou nie. As daar nou 'n plek was wat jy soos die rinderpes vermy het, as jy nou 'n Jood was dit Samaria gewees. Jy sou net nie soontoe gegaan het nie. En ons sien ook dat Johannes dit vir ons sê. Hy sê in Johannes 4 vers 9, die Jode en die Samaritane gaan immers nie met mekaar om nie. Die Jode en die Samaritane het mekaar so gehaat, dat hulle besluit het, hulle gaan God op verskillende plekke dien. Hulle het die een groepie, die Samaritane, het vir God op berg Gerizim in Samaria aanbid, terwyl die Jode vir God op die berg Sion in Jerusalem aanbid het. Klink dit nie vir u bekend nie, broers en susters? Ons doen dit vandag nog. Ek sal vir God hier aanbid, jy moet vir God daar aanbid. Ons doen dit apart. Die Jode en die Samaritane het mekaar so gehaat dat as die Jode van Judea af in die suide na Galilea toe gereis het hulle gewoonlik om Samaria geloop om by Galilea uit te kom. Hulle het 'n helse ompad, 'n reuse ompad gevat om uiteindelik by Samaria uit te kom. En dit was so verskriklik gevaarlik om daardie pad te vat, want dit was bergagtig.
Dit was die plek waar rowers weggekruip het en hulle wou ter enige tyd wou hulle vir jou beroof het. Dis hoe die Jode en die Samaritane mekaar gehaat het, dat die Jode selfs gevaarliker paaie gekies het, sodat hulle net nie deur Samaria hoef te loop nie. Maar wat doen Jesus? Hy tree nie op soos wat die res van die Jode van sy tyd opgetree het nie. Hy ignoreer hierdie sosiale grense wat daar tussen die Jode en die Samaritane was, en hy loop deur Samaria. Hy het hom nie gesteer aan die grense wat daar tussen hierdie twee groepe mense was nie. Vir Jesus was plekke glad nie belangrik gewees nie. En asof dit nie alreeds bewys genoeg was dat Jesus uit plek uit is nie, stop Jesus ook nog in Samaria oor en hy gaan 'n gesprek aan met 'n Samaritaanse vrou daar by die Jakobsput. Buiten vir die feit dat die vrou waarmee hy gepraat het 'n Samaritaan was, het Jesus ook iets gedoen wat mans in daardie tyd net nie gedoen het nie. Hy praat met 'n vrou in die openbaar. 'n Man het dit net doodeenvoudig in daardie tyd nie gedoen nie, want genadiglik glo ons vandag nie meer so nie, maar in daardie tyd het hulle geglo dat 'n vrou 'n man se besitting is. En as jy met 'n vrou in die openbaar gepraat het, dan het jy eintlik met 'n ander man se besitting gepraat. Dis net nie iets wat jy gedoen het nie. Maar wat doen Jesus? Hy ignoreer weer eens die sosiale grense en plekke van sy tyd. Jesus is weer eens uit plek uit. Hy ignoreer die gebruik van sy tyd en hy praat met hierdie vrou en boonop is hy nog 'n Samaritaan en dan praat hy nog met haar in die openbaar. Jesus was moeg geweest na sy lang reis wat hy moes aanpak en dan vra hy vir hierdie vrou water om te drink. En ons kan sien dat sy geskok was oor dat Jesus vir haar vra vir water, want hoor wat sê hierdie vrou vir hom in Johannes 4 vers 9, sy sê: "Hoe vra jy wat 'n Jood is vir my 'n Samaritaan water om te drink?" Sy is skoon uit die veld uitgeslaan. Hoe kan Jesus wat 'n Jood is vir my wat 'n Samaritaan is water vir hom te drink? Ons Jode en Samaritane meng nie met mekaar nie. Ons kom nie met mekaar oor die weg nie. Maar by Jesus is dinge anders. By Jesus is daar nie sosiale grense en plekke nie. Daardie dinge is nie vir hom belangrik nie. Jesus gee nie om oor plekke nie en keer op keer bevind hy homself totaal en al uit plekke. 'n Laaste voorbeeld van Jesus se uit plek uit wees gebeur wanneer hierdie Samaritaanse vrou vir Jesus vra oor waar die regte plek is om nou eintlik vir God te aanbid. Want onthou nou, ons het vroeër gesê die Samaritane het vir God op die berg Gerizim in Samaria aanbid, terwyl die Jode vir God op die berg Sion in Jerusalem aanbid het. En wanneer hierdie vraag oor die aanbiddingsplek van God opkom, was dit nou maar net nog 'n grens wat die Jode en die Samaritane tussen mekaar opgerig het. Wanneer die vrou vir Jesus vra waarom mens eintlik vir God moet gaan aanbid, is dit eintlik 'n poging van hierdie vrou om vir Jesus te herinner, te sê: "Here, Jesus, ons meng nie met mekaar nie. Ons Jode en Samaritane, ons pas nie by mekaar nie. Daar's 'n grens tussen ons opgerig." Hulle mense, die Samaritaanse vrou aan die een kant en Jesus se mense, die Jode aan die ander kant, het mos glad nie met mekaar oor die weg gekom nie. Maar hoe antwoord Jesus vra? In Johannes 4 vers 21 sê hy: "Glo my mevrou, daar kom 'n tyd wanneer julle die Vader nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem sal aanbid nie." Kan jy hoor wat Jesus eintlik vir haar probeer sê? Jesus probeer eintlik vir haar sê dat al daardie dinge glad nie belangrik is nie. Dit wat die Jode en die Samaritane al vir soveel eeue met mekaar al gestry het oor. Dit wat die Jode en die Samaritane as grense tussen mekaar laat oprig. Dit wat die Jode en die Samaritane al vir honderde jare glad nie met mekaar laat saamstem het nie. Jesus sê eintlik vir haar al daardie dinge is glad nie belangrik nie. Jesus gaan nie eers verder in op hierdie vrou se vraag nie, want vir Jesus is plekke en kunsmatige sosiale menslike grense, al daardie dinge wat ons tussen ons en ander oprig, vir hom is dit glad nie belangrik nie. Jesus bewys homself weer eens dat hy uit plek uit is. Geliefdes, kan nie agterkom wat Johannes met hierdie verhaal van Jesus vir my en vir jou probeer sê. Johannes probeer vir ons wys dat Jesus gereeld vir homself by plekke bevind het waar sy eie mense gedink het hy nie moet wees nie. En Jesus se eie mense se oë en die Jode se oë
was Jesus gereeld by die tipe mense gewees wat geen goeie Jood homself doodby sou gevind het. Jesus het tyd gehad vir sondaars en tollenaars. Gaan lees maar weer deur die evangelie, toe niemand anders vir hulle tyd gehad het. Jesus het tyd gehad vir kinders en vrouens en na hulle geluister, toe die samelewing se ore doof was vir vroue en kinders. Jesus het tyd gehad vir malaatses en selfs so ver gegaan as om aan malaatses te raak om hulle te genees, in 'n tyd toe mense vir malaatses weggejaag het, in 'n tyd toe mense vir malaatses uit die stad uit geban het, sodat hulle aan die ander kant van die stadsmure moet gaan bly. Vir Jesus was kunsmatige, sosiale, mensgemaakte grense glad nie belangrik nie. Inteendeel, Jesus het homself bewys dat hy dit keer op keer storm geloop het en stikkend gebreek het. Johannes probeer vir ons wys dat as jy vir Jesus wil gaan soek, sal jy hom nie kry op die sogenaamde regte, veilige en gemaklike kant van die treinspoor nie. As jy vir Jesus wil gaan soek, dan sal jy hom wel kry aan die verkeerde, gevaarlike en ongemaklike kant van die treinspoor. Johannes probeer uiteindelik vir ons wys dat Jesus keer op keer uit plek uit was. Maar weet jy wat is die ironie? Wanneer 'n mens na so baie van Jesus se volgelinge gaan kyk, is dit dikwels juist die tipe mense wat so geneig is om op hulle plek te wees. Vir Jesus was kunsmatige, sosiale, mensgemaakte grense glad nie belangrik nie. Maar wanneer 'n mens na baie van Jesus se volgelinge gaan kyk, dan kom 'n mens agter, ironies genoeg, dat dit juist die tipe mense is wat hierdie grense nie net opbou nie, maar gereeld ook in stand hou. Gloei my nie, broers en susters? Gaan kyk maar rondom ons hier in die erediens vanmôre. Ons lyk almal dieselfde, ons glo almal dieselfde, en teen dink ons almal dieselfde. Dalk moet ek die vraag op 'n ander manier vra. Wat sal ons doen as daar iemand vandag hier instap wat anders lyk as wat ons lyk? Of wanneer iemand anders as ons hier aan die tafel van die Here kom sit? Sal ons kwaad raak? Sal ons geïrriteerd raak? Of sal ons tegemoetkomend wees en verwelkomend wees, soos wat Jesus waarskynlik sou gewees het? Ek wonder of klou ons nie partykeer so vas aan ons eie mensgemaakte, kunsmatige grense, wat ons tussen ons en ander mense oprig, dat ons naderhand liefdeloos teenoor hierdie sogenaamde mense wat anders is as ons optree nie. Wanneer ons na ander mense kyk, wat sien ons raak? Sien ons al daardie mensgemaakte, kunsmatige dinge raak wat hulle sogenaamd anders maak as ons? Of sien ons hulle met Jesus se oë raak? Want ek sien, broers en susters, toe Jesus met daardie Samaritaanse vrou gepraat het hy glad nie haar Samaritaan wees enigsins raak gesien nie. Dit was nie vir hom belangrik nie. Hy het haar menswees raak gesien. Dit is wat vir hom belangrik was. Die feit dat sy aan die verkeerde kant van die spoorlyn gebly het, het glad nie vir Jesus saak gemaak nie. En as dit nie vir Jesus saak gemaak het nie, hoekom maak dit so dikwels vir my en vir jou saak? Hoekom is dit so dikwels vir ons belangrik om al daardie dinge raak te sien wat mense sogenaamd anders maak as ons? En in die proses kry ons dit net nie reg om daardie mense se menslikheid raak te sien. Ek dink uiteindelik kom dit neer op identiteit. En die vraag wat ek en u vir onsself moet afvra is, waarin plaas ons identiteit? Is dit vir ons belangriker om ons identiteit te plaas in al hierdie mensgemaakte, kunsmatige dinge wat ons identiteit noem? Of plaas ons identiteit in Jesus Christus? Is dit vir ons belangriker, en verskoon my as ek hierdie voorbeeld gebruik, maar is dit vir ons belangriker om goeie hervormers, goeie Afrikaners, noem nou maar al daardie verskillende identiteite op te wees? Of is dit vir ons belangriker om goeie, gelowige volgelinge van Jesus Christus te wees? Wanneer ons vanoggend by die Here Jesus Christus se tafel kom aansit, mag ons die genade raak sien van die feit dat daar geen grense of voorskrifte is van wie hier mag aansit en wie hier nie mag aansit nie. Mag ons in die blydskap van Christus se ontvanklike arms en liefdevolle arms hier by die tafel van die Here kom aansit.
En mag ons dan in die wêreld uitgaan en verby al daardie kunsmatige, mensgemaakte grense, wat ons gereeld tussen ons en ander mense oprig gaan kyk, en eerder mense se menslikheid raak te sien. Net soos wat Christus daar die Samaritaanse vrou se menslikheid raak gesien het. Amen.